Dis die Ooskaap, oor die rivier aan die Weskaap. Ja, ja. Goed, dat is goed voor mij uit. We gaan wel snel. Ik heb drie. Ja, hij is met ons. Hij is toen nooit met de fysiek. Het is net al waar je afgekend bent. Ek het weet maar wat is dit? 3, 2, 1. Ja, ja. Check. Yes, kijk hoe kom hy op nee, en hoe ver is hy links nee. Maar hy het verder so gegaan, jy sien. Sien nou maar kyk vir nou. Lyk nog soos 'n spinnekop wat gaan. En hy is van in die wood. Ja.